Since bachelors. People have some strange traditions. Not like those people. Dit begin bloot as 'n uitdaging. Wil Afrika vloei in my hare ook. Maar word vinnig veel meer ingewikkeld wanneer die twee karakters verlief raak. Maar ek het 'n tyd. Wat wat 'n verligting. Wat dan al? It's another one of those bad girls. Sy het 'n bietjie vasgehak in die 80er jare. En dit is vir haar baie moeilik as dinge skielik 'n onverwagte wending neem. Soos in werklik onverwags. Dit is 'n lekker date night movie. Jy weet, en dit was moeilik om deur daai stereotype te breek en ons het glad nie met stereotype se karakters gewerk nie. Wat Lebola? Lebola. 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 You pay Lebola for me. I want 65 cows. It's more than President Mandela paid for Krasa Machel. Oh. En die akteurs het ook oor mekaar se kulture geleer. The director and my fellow co-actor right here will speak a lot of Afrikaans. And I'll be like, huh? Okay, now it's my notes. What did you guys say that again? But after so can a while, you speak a little bit of Afrikaans? Net 'n bietjie, ja. Sy praat dit al net 'n bietjie, né? Net 'n bietjie. Bietjie praat dit al. Ja, ek het Afrikaans gedoen wanneer was in graad 4 tot matriek. En ek kan kakulis isuli net 'n bietjie, né? Ja. Sien, ja. Dit open die 1 Maart. Daniela de Plooy, Janice, Johannesburg.